Wanneer ons tot bekering kom, nê, dan is dit soos 'n nuwe babietjie wat gebore word. En dis 'n klein pap babietjie. Hierdie babietjie moet opgroei tot 'n volwasse verloste. Dis ek en jy, nê? Ons kan nie babietjies bly nie, ons moet opgroei. Ek onthou 'n hele paar jaar terug, ook net toe ek nog baie geskryf het op die blogs, ervaar ek net eendag Vader wat my hierdie prentjie wys van babietjies en hy wat ons konstant uitnooi in hierdie pad van intimiteit bou met hom, hart tot hart koneksie met hom. En ek ervaar dat hy sê, my kind, 'n mens kan nie intimiteit hê met babietjies nie. As jy nou dink in die wêreld, ons gaan verstaan. En daar's goeders waartoe Jesus ons wil vat in die gees, diepte saam met hom, revelations, koneksie wat hy met ons wil hê, diep, innig, hard, styf, bymekaar, wat nie kan gebeur as ons net babietjies bly nie. So dis baie belangrik vir ons om op te groei. Nou, baie van ons besef nie hoe belangrik is dit om tyd met Jesus te spandeer in stilte tyd nie, om woord in te kry nie.